So ek van net 'n spesiale vermelding maak. Dan <laughs> net wanneer dit aan die verjaar. Ek weet Tannie se datum hè. 15de Junie, Junie. So dis nou al 'n rukkie terug. So ons sal dit net regstel, maar ek van net noem Tannie Gerda het ook verjaar. En dan uh, vir Julie maand is dit nou uh Pini Himan, dis op die 4de Julie en dan leraar Pieter verjaar ook op die 4de Julie. <laughs> So ons het hom spesiaal hierso en dan Stean Kootse is op die 7de Julie en dan is daar 'n huweliksherdenking uh Koen en Betty van Rensburg. Maar daar sit sy die 8ste, ek hom reg het nê. Nee. Daar sê wonderlik. Goed, ek het nie enige iets anderste om af te kondig nie. Ek weet nie of Jacques het jy ietsie? Ehm um, net vir so vinnig ehm um, van julle sou moontlik gesien het nou dat op ons ehm um, Telegram groepie het daar drie vragies opgekom. En ehm um, die jeug het begin met 'n nuwe inisiatief om ehm um, net so 'n paar vragies oor die Sabbatskoles wat verby was daar te plaas. So, ek weet nie ehm um, ek het was nou so net daar gewees maar julle sal sien dit sal sukkel bietjie klein maar julle sal sien as julle die op julle telefone die vragies antwoord gaan hy vir jou as jy reg antwoord gaan hy wys as reg of verkeerd en dan um, kan jy dan so deelneem om bietjie interaktiviteit ook na die les te kry so um, ons gaan kyk of ons op 'n stadium 'n uh, toepassing kan kry dan kan mense sommer vinnig hier die vragies antwoord en s'n wys waar vir vandag kan jy um, kyk daarson die vragies antwoord en dan uh, want ek net regof vele ehm um, ietsie anders mee deel. So ons het uh, gister gisteroggend to sien ek dat eh uh, met al die stakinge en die goeder by Eskom gaan ons heel moontlik nie elektrisiteit hier vanoggend hê nie. En ehm um, dis nie enige kragopwekker wat 'n mens net kan gebruik om hierdie toerusting te trek nie. Ek kort spesifiek eene wat 'n voltage regulator in het en ons soek en ons vra en ons kry nie ons kry nie iets nie. En um, gistermiddag ehm um, die enigste plek wat vir hier wat vir ons breekbaar is in Potswal van ek weet is is Talisman en hulle sê vir my nee jammer alles is uit, alles is uitgeboek. En um, gistermiddag 10 vir 5 besluit ek ek gaan net daar omgaan om seker te maak is daar nie dalk iets nie. Ek en Zandre ry daartoe en net ons haar aankom toe bring een iemand hulle sin wat hulle gehad het terug so um, die Here bly vir ons voorsien en ons sê vir hom dankie al sê dit wonderlik ek voel sommer lus om te sing kom ons kry die sangspan hier voor <laughs> Kom ons staan ons lied nommer 5 Baie dankie. Ek wil vra waar moontlik dat jy saam met ons sal kniel. As jy knie of so seer is, is jy welkom om te sit ook, hoor. As jy opstaan. Vader, wat 'n voorreg. Here, dankie vir hierdie geleentheid. Here, U die gewer van alle goeie gawes. Ons kom vanmôre voor U. Ons staan voor U in afhanklikheid. Ons staan voor u met 'n verwagting. Ons vra dat u ons sal ontmoet vermôre dat u elke een sal ontmoet wat inluister en dat u die boodskap kragtig sal uitvat. Dankie vir genade, vir liefde en vir alles wat u vir ons doen elke dag, selfs dit wat ons nie eens van weet nie. Ek wil vra dat u verleeraar Pieter sal seën met die boodskap en dat hy hom ook sal ondersteun in die werk wat hy doen. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ons sê goed, ek voel net vir 'n uh ook 'n spesiale. Ek is weer op Tannie Gerda se keuse. Uh Tannie Gerda se suster is oorlede. Um ons wil net ek het uitgewoon nie geweet van dit nie, maar ons wil net ons medelee uitspreek en ons sal vir tannie bid. Baie dankie. OK. Goed, ehm um, ek wil dan gou-gou die diakens vorentoe roep. dans net die hoof te buig. Onse Vader in die hemel, Here, ons kom na U toe in nederigheid en in ons afhanklikheid van U bring ons 'n stukkie terug wat U ons mee toevertrou het. En ek vra dat U dit sal seën, vermenigvuldig en gebruik tot uitbreiding van U koninkryk hier op aarde tot U weer kom. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen. Sai baie dankie. Ek gaan aanvraat dat ons staan vir die tweede lied. Die lied uh, 47. Julle kan kon saam staan. <tied> Kom asse. <coughs> Goed, nou roep ek al die hakskeen toontrappers en al die 2 by 4s as die mas hulle kan vorentoe stuur. Ek hoor tannie Marina het 'n mooi storie gebring. <laughs> Môre maatjies, so hoe gaan dit met julle? Gan dit goed? Skout nê. Nee. Nou vandag wil ek vir julle prentjie van hierdie diertjie wys. Wie kan vir my sê wat is so dier is dit? Karle? 'n Kameel. Ja. sien julle hy het twee hobbels op sy rug, nê? Nee. Nou daar is kamele wat een hobbel het, maar as die babietjies gebore word, het hulle geen hobbels nie. Dan as hulle groter word, kry hulle hulle hobbels. En later gaan julle elkeen so eenetjie krom in te kleer en woordjies om te soek, hoor? So later gaan julle twee papiere kry, is hulle klaar, julle offergawe opgeneem het. Nou, ek wil vir julle 'n verhaaltjie vertel van 'n kameel wat regtig ver, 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 ver huis toe gestap het. Het julle al ver gestap? Het julle al baie ver gestap? Ja, mense word moeg, het julle? Dis mooi. Nou hierdie kameel Die kameel het behoort aan 'n oom wat vir hom baie lief was. Hy het vir hom kos gegee elke dag. Maar toe besluit die oom nie hy wil sy kameel verkoop. En hy verkoop sy kameel en die kameel besluit, "Nee, ek is lief vir die oom. Ek wil huis toe gaan." En hy begin stap en wie weet, weet julle hoe ver het hy gestap? 'n 100 km. Hy het huis toe gestap na 'n plek in Noord-China. Die landse naam aschine en hy het al die pad soontoe gestap. Nou langs die pad het hy moes hy oor berge en heininge klim en hy moes oor riviere loop en hy het baie eh skrape en merke op sy lyfie gekry en sy pote het seer geword, maar hy het nie opgegee nie. Dis wat ons kan leer van die kameel. Hy het net aangehou en aangehou tot hy by sy huis gekom het, 100 km ver. Nou dit het hom 30 dae gevat om daar na toe te stap. So hy was baie baie moeg gewees. Maar hy was so lief vir die oom wat hom grootgemaak het dat hy uit liefde soheen toe gestap het. En as ons Jesus liefhet, dan gaan ons alles doen wat hy van ons vra uit liefde, nê? Nee. So, ehm um, onthou hierdie kameel wat so ver gestap het en weet julle, hy het besluit hy gaan huis toe. Hy het nie innatoe gestap en toe aan 'n plek en toe sommer gestop nie. Hy het net gestap en gestap en gestap tot hy by die huis kom en so moet ons ook 'n doel voor oë hê. Ons ja, Jesus het ons lief en hy wil hê ons moet doen wat hy graag vir ons wil wil hê om te doen. Ja, okay, se so julle moet hierdie Kameel mooi gaan inkleer, hoor? Mag gaan neem gou eers julle offergaawetjies op. Dan kry julle Klas is daar so en dan en dan daarna se jy julle papiere kry hoor. Oké. Okay. Oké, okay, wie gaan vir ons gou-gou bid? Wie wil dankie sê? Wil jy dankie sê? Kom, gehoories. Dankie. Ek het kwaad. Jy sê dankie. Oké, okay. hy het iets baie stills gesê. Kom ons maak gou oegies toe. Nou sê hy, dankie vir die geldjies wat ons kon gebring het en dankie dat ons dit vir arme mense kan gee en dat ons van die liewe Jesus kan leer. Ons vra dit in liewe Jesus se naam. Amen. Haars hy? OK. Rose or not. Haars hy. OK, uh Ek wil ook gevra, uh is there anyone who would require translation today? Ek sien daar's dalk mense daar agter. Um, ek sê nou gaan hoor. OK. Goed, dan gaan ek vra dat ons sing uh staan vir die sing van lied 13 en dan gaan ek oorgie aan leraar Onse duurbare hemelse Vader, ons dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om U te mag aanbid. Die voorreg wat U ons gegee het om kinders van God genoem te mag word. Gaan met elkeen wat vandag hier is, raak ons aan deur U die groot genade. Dis ons gebed in U naam. Amen. Goeiemôre Welkom aan almal hier en welkom aan almal wat online aan geskakel is. Ek weet nie wat is jy mooi Afrikaans nie. Aanlyn is dit aanvaarbaar. Nou welkom aan julle ook. Nou ja, ons maak gelyk vir my 'n oorlas van onsself. Ons nou kortandjie twee keer hier gewees. Laasgister eh uh, het ek u beloof ek sal 'n opvolg op die vorige lesing wat ek gedoen het oor die Sabbat met u doen. <coughs> nou as u nog nie die vorige lesing gesien het nie, dan weet dit is eh uh, aanlyn beskikbaar. Ehm um, vra maar net vir die die eh uh, die die skakel daarvan dan kan u dan kyk dan sal u meer sin maak van hierdie weet ek vandag moet u gaan doen nou ons het laas keer net 'n vinnige opsomming te gee vir u gewys hoe die skepingsgeisme werk hoe die 6 dae verdeel word in 3 dae van formaat en 3 dae van vulling En die 3 3 dae van formaat was dan natuurlik die eerste dag met lig en donker, die dag, die tyd wat geskape is en reg daar teenoor uh was dit dan die 6 die uh die vierde dag wat son, maan en sterre gehad het. Dan het die tweede dag die uitspansel in die water of die see en reg daarteenoor die vyfde dag waar jy die die vulling gehad het in die lig die die vleurende diere en in die see die swemmende diere. En dan natuurlik eh uh, dag 3 en uh, wat verdeel was in die droë grond en die riviere en op die droë grond het gesit die plante en hoe dit op dag 6 die plante as voedsel aangewend is is die film daarvan en die diere wat dan op die droë grond gegee is of geskape is. En hoe hierdie vorm en film oor oorgevloei het na die Sabbat in die eerste plek dat ons moes sien dat die 6 dae van skepping 'n aanloop was of deel is van die Sabatsgebod. En al wat ons doen, ons moet doen tot eer van die Here gedurende die ses dae, dis aanbidding en werk en hoe ons in die Sabbat dan aanbidding het deur drie elemente. En hier is hy, die voltooi tyd. Die Here het gesê hy het gevolgtooi. Dis een, baie keer het ons 'n die probleem met jou nuwer vertalings hulle sê hy was reeds klaar op die sabbat maar die ou vertaling is is reg dit is hoe die hebreëus hom het hy het op die sabbat klaar gemaak dus hy voltooi tyd met ander woorde en in daai voltooi tyd rus ons fisies en geestelik en dan hy die sabbat geseën En in daai heseentheid verlus tig ons. En dan het die Sabbat geheilig en in daardie geheiligdheid. Ja. Ja. Ons het al 'n Sondagsprogram so by haar vyfuur. In twee Sondae, Sondag van voor die seeraar, pastoor. Die Sabbat is vandag vir die oorde. Ja want ons weet dis nie waar nie. Sabbat is gemaak, ons gaan vandag dit sien vir die mens. En die drie aspekte wat ons daar het, het ons baie duidelik gesien loop oor prakties en ons gaan vandag praat oor die praktiese toepassing. Hoe hou jy die Sabbat? Hoe hou jy die Sabbat? Nou dit is gebaseer op die baie belangrike beginsel. As jy onthou, die derde gebod gaan oor God se heilige naam. Die feit dat sy naam, sy aard, sy woord en sy dade dieselfde ding is. Daar's geen weerspreking tussen sy naam uh sy aard sy woorde en sy dade nie dis absoluut dieselfde geen teenstrydighede nie nou omdat dit so is uh weet ons dat hy is die enigste een wat opperste integriteit het die enigste een hy het met ander woorde geen leë woorde nie. Jy weet, iemand wat 'n hoë mate van integriteit het, het gesag. Enige een van u wat hier sit, as u te doen kry met iemand wat 'n hoë integriteit het, met ander woorde, dit wat hy sê en dit wat hy doen, wat hy leef, is dieselfde. Hy sê nie een ding en lewe verandering. Daai persoon het by u en by my gesag. Nou by God is dit absoluut. Hy het die opperste integriteit. Niks wat hy sê is wat hy nie doen nie. Met ander woorde, sy woorde is nie leeg nie. Dit is hoekom ons op Psalm 33 vers 8 tot 9 lees. Laat die hele aarde vir die Here vrees. Men anders hom ontsagend erk, onsagwekkend erken vir wie en wat hy is en laat al die bewoners van die wêreld vir hom bedig wees. Want hy het gespreek en dit was. Hy het gebied en dit staan. Sy opperste gesag is die basis vir sy skepping. Nou hier kom die eerste praktiese toepassing Ons lees in Exodus 20 vers 11 want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is, hy het dit op 'n ander woorde voltooi. Dis nommer 1. Maar op die 7de dag het hy gerus. So rus ons in sy voltooide tyd. Daarom het die Here die Sabbatdag gesien daar's die seën element en hy dit geheilig. Nou prakties gesproke is die enigste manier om 'n lewe van integriteit te lewe, met ander woorde om heilig te lewe, soos wat die opdrag in die skrif is, wees heilig want ek is heilig, is om God se opperste gesag te erken. Daar is nie 'n ander manier om 'n lewe van opperstige gesag of 'n lewe van integriteit te lewe nie. Daar is soveel mense op hierdie aardbol wat sê hulle glo in God. Maar as jy na hulle lewe gaan kyk, dan strook dit nie met wat uit hulle mond uitkom nie. Hulle sê een ding, maar hulle leef 'n ander ding. Dit is nie integriteit nie. Jy kan nie so 'n lewe lewe in die Here se naam op jou lippe neem nie. Dit is om sy naam ydelik te gebruik. So dis die eerste praktiese toepassing. Ons sabbatsonderhouding begin met ons lewens wat ons leef. Hoe absolute gehoorsaamheid. Geen uitsondering nie. Altyd die Here se wil, soos Jesus Christus gedoen het en gesê het: Vader, nogtans nie my wil nie, maar u wil. Toe hy gekonfronteer is met die grootste krisis in sy lewe, het hy eenvoudig gesê: nie my wil nie, maar u wil. Meeste van die gevalle lewe ons lewens in absolute teenoorgestelde manier as die Here Jesus Christus. As ons by 'n bietjie van 'n opoffering kom, dan sal ons liewers die Here se skrif herinterpreteer om by my te pas, my lewe te pas om my nie aan te kla nie. Of ek sal verskoning soek Dit is dit gebeur so maklik uit, so outomaties dat ons dit nie meer agterkom nie. Of ons gaan in 'n soort van uh kom ons sê dit 'n uh, amper 'n uh, transaksie met die Here aan. Ek sal dit doen as u dit doen. En ons besef nie dat ons nie daardie tipe lewe mag lei nie. Um Dis hoekom die Here in Eksodus 31 vers 12 tot 15 sê: "Um, hy sê vir Moses: Jy self moet vir die Israeliete sê: My Sabbat moet julle beslis onderhou, want dit dien as 'n teken tussen my en julle vir al julle komende geslagte sodat julle kan weet dat ek die Here die een is wat julle heilig. Nou ons het nou net gesien dat om heilig te wees en om 'n lewe van integriteit te lewe is dieselfde ding. Goddelike integriteit. Nou hy is die een wat ons heilig prakties gesproke Die Sabbat is daarom ons gereeld. Dit is weekliks. En spesiaal te herinner daaraan dat God ons gered het en heilig maak vir hom. Hy het ons gered. Hy maak ons heilig. Met ander woorde, die Sabbat herinner jou en my daaraan dat ek nie as self doen godsdienst is nie. Dis 'n monument daarvan dat ons deur sy genade gered is. Ons kon onsself nie skape nie, net so min kan ons onsself heilig. Dit is God se werk. Daarvan is die Sabbat 'n teken. Die Sabbat herinner ons daaraan. Dis net een wat ons kan heilig en is net een wat ons kan skape. En miskien dink u nie daaraan as 'n praktiese toepassing van die Sabbat nie. Maar laat ek net vir u sê, die grootste probleem waarmee ek te doen het, is mense wat nie hierdie ding verstaan nie. Wat nie verstaan dat hulle deur God geheilig word nie. Hulle het 'n lewenslange oorlog met hulle self. Hulle pak die leues van die sonde in hulle lewens self aan om dit te oorwin. Maar net so min kansos wat jy het om 'n leeu te oorwin, net so min kans het jy om jou sonde te oorwin. Dis die Here wat daai werk in ons voltooi en daarvan is die Sabbat 'n gereelde praktiese herhindering. Ons lees in Exodus ag Esiegiël 20 vers 9 tot 12 <kliek> Maar ek het toe ter wille van my naam opgetree. So hier kan jy sien dit kom van die derde gebod af, nê. Nee. Sodat dit nie ontheilig sou word in die oë van die nasies tussen wie hulle was nie. Die nasies voor wie se oë ek my aan Israel bekend gemaak het met die belofte om hulle uit Egipte land uit te lei. Ek het hulle toe uit Egipte land uitgelei, hulle na die woestyn geneem. Dis interessant daaroor wil ek nog 'n een preek eendag doen en vir hulle my vaste voorskrifte gegee. My bepalinge het ek aan hulle bekend gemaak, dit wat 'n mens moet doen sodat hy daardeur kan leef. Dis interessant. Ook my sabbatte het ek vir hulle gegee, sodat dit 'n teken sou wees tussen my en hulle sodat hulle kon besef dat ek die Here hulle heilig. So. Die Sabbat is 'n teken van die voltooiide werk van die Here. Hy het ons gered. Hy het ons uitgelei uit Egipte. U weet dat Egipte En die uitlei die Exodus uit Egipte is maar net 'n tipe van die groot antitipese reddingswerk wat die Here Jesus Christus gedoen het. So met ander woorde, soos wat die Here ons gered het, soos hy ook die een wat ons heilig. Hy voltooi die werk. Daarvan is die Sabbat 'n teken en in daai voltooiende werk rus ons. Dis 'n baie belangrike aspek hierdie Ten spyte daarvan dat alles wat God gemaak het baie goed was. Ons lees uit Genesis 1:31. God het na alles gekyk wat hy gemaak het en kyk dit was baie goed. Ten spyte daarvan het ons gefaal tot so 'n mate dat daar soos daar geskryf staan Niemand regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is niemand verstandig nie, daar is niemand wat God soek nie. Almal het afgedwaal, saam het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie. Daar is selfs nie een nie. Kan jy sien hoe ons hierdie teken wat die Here ons gegee het moet aan vashou want ten spyte van die feit dat ons faal kan die Here nie faal nie en dit wat hy gedoen het is goed baie goed en hy gaan sy werk klaar maak daarvan is die sabbat 'n teken sabbat gee vir ons hoop prakties al word ons moedeloos As gevolg daarvan dat ons altyd foute maak, moet ons nie moed opgee nie. Die Sabbat is 'n teken dat ons sy voltooide werk sal ingaan en dat ons in hom voltooid is. Jy is hiervan en dan ek het net so gesit dat jy dit mooi kan verstaan, is ons oortuig dat hy wat 'n goeie werk in julle en in ons begin het, dit sal vol dui tot op die dag van Christus Jesus. Met ander woorde, die Here het ons geskape, ons het weggedwaal, ons het alles vervunkvye, maar hy begin daai goeie werk in ons. Hy begin met die herstelwerk in ons. Hy hou daarmee voort. Hy gaan daarmee voort. Al word ons moedeloos, al gee ons op van tyd tot tyd, daarvan praat ek uit eie ervaring. Al doen ons dit. Hou hy daarmee voort tot wanneer? Tot op die dag van die Here Jesus Christus, totdat hy op die wolke kom. Daar is een of ander droog rede onder ons mense. Daar gaan 'n sekere tyd gaan wees waar ons sal moet staan sonder Jesus. Mense, dis nonsens. Nie niemand op hierdie aarde kan staande bly as die Here Jesus Christus jou nie in sy genade vashou of verseel het nie. En die bewys daarvan is die Sabbat, die herinner, herinnering, die teken soos wat die uh Ou Testament dit stel nie net, dit sê ook praat ook van 'n teken. En kom ek help u maar net. Die Bybelse woord teken is eintlik 'n ander manier om te sê die bewys. Die sekerheid daarvan. Disekom die Fariseërs na nou, Jesus toe gekom wat hy gesê het: "Ge gee ons 'n teken. Ge gee ons 'n bewys jy is die Messias." Nou kom die Here en hy gee vir ons 'n teken. Hy gee ons 'n bewys dat hy die voltooide werk gedoen het. Die werk voltooi het en in ons ook sal voltooi tot op die dag wat hy ons gaan kom haal op hierdie aarde. Nooit sal ons sonder hom hoeftes staan nie. Daarvan is die Sabbat 'n praktiese herinnering elke Sabbat. Dit is hoekom ons hier kom en kom praat oor die genade en die wonderlikheid van die Here Jesus Christus. Stiloups, dankie vir daai les vanoggend. Nou, dan lees ons in vers 13. Die ou vertaling het dit bietjie mo moeilik gemaak. Meeste teerloops, meeste van hierdie wat u sien is die 2020 -20 vertaling. As dit nie is nie, sal ek vir u aandei, dis die ou vertaling. Hierdie is die 2020 -20 vertaling. Vers 13 sê hy: "Want hy wat die gewilligheid en die optrede in ons, in julle en in ons bewerk soos hy dit goed vind, is God." Hy wat in ons wil om te willen te werk volgens sy welbehaag is die ou vertaling. Hy begin dit en hy hou dit voort. Hy wil en werk in ons volgens sy welbehaag dat ons lewe volgens sy wil. Nou dit is hoe kom ons Johannes 5 vers 17 tot 18 lees. Nou ek wil nie dit die, die agtergrond gee. Ehm uh, Die Here kom by die bad van Bethesda en daar sit 'n armsaalige man daar al vir jare. En hy kan nie betuigs by die by die water uitkom. Hy's die engeltjie sy toe en daar insteek in die water, roer en dis 'n interessante verhaal daardie. Die, die Here Jesus kyk na hom. Hy het nie die water nodig nie. Jy het nie nodig om om want anders jy wil jou daar te bring nie. Jy het nie hierdie dinge nodig nie. Jy het net my nodig. En hy sê vir hom staan op en hy staan op. En die Here genees hom. Dit was op 'n Sabbat. Hulle vat Jesus aan. En hulle sê vir hom: <laughs> "Jy mag dit nie doen nie. Dis die Sabbat." En hy antwoord op 'n baie interessante manier: "My Vader, is tot nou toe aan die werk." en ek is ook aan die werk verloops Onthou u ek het u gesê dat die die ou vertaling en die Hebreë sê eintlik dat die Here op die Sabbat klaar gemaak het. Hy sê basies dieselfde ding hier. Ek is besig om klaar te maak wat ek begin het. My voltooide werk staan nou hier voor julle. Hy kon nie nou staan hê. Want dit gaan oor sy sy fisiese genesing, maar dit gaan meer om sy geestelike genesing. En die som wat gebruik Jesus Christus as die dag waarop hy almal daaraan herinner. En ons sê dit ek vir ons dat die Jode vir hom as gevolg hiervan nog kwater geword het. Hulle hulle het net die Sabbat gebod gesien. Ons gaan nou nou sien wat was die probleem daarmee. En hulle het nie gesien dat die Sabbat God aan hulle getoon het nie. Hulle het dit misgekyk. Nou, dis 'n baie praktiese manier van die betekenis van die Sabbat terugbring na die Jode wat 'n wat 'n terloops Hellenistiese heidense siening van die Sabbat op daai stadium gehad het. Dit is hoekom die Jode gegaan het in 'n klomp reels. Ek lees verskillende plekke, verskillende getalle. Ek weet nie hoeveel nie, maar dis honderde reels wat hulle gehard het om die Sabbat dan nou heilig te hou. Dit was 'n Hellenistiese heidense benadering tot die Sabbat. Die Here sê nee. Hy is die God van die Sabbat. Hy is die een wat die werk klaarmaak en hy wys dit op 'n praktiese tasbare manier. So behoort ons na mekaar uit te reik want die Here Jesus Christus sê vir ons soos wat ek julle liefgehad het, so moet julle mekaar lief hê. Die Sabbat is die tyd waar ons hier by mekaar kom om juis dit te doen om mekaar lief te hê. Dit is so lekker gewees toe ek vergon weer hier kom en ek sien my omensies. Julle voel nog hom al steeds vir my soos my mensies. Ek weet dit is nie meer die wederkant hierdie maar kan dit nie help nie. Ek voel so. En dit is wonderlik want daar's werklike liefde. En ek weet waar's die bron van daardie liefde. Dit is in die Here Jesus Christus in julle harte. Dis hoekom julle mekaar kan lief hê interloops die sabbat is is die teken daarvan is die bewys van hierdie liefde van God. Ehm um, in Hebreërs 9:26 lees ons maar nou by die volheid van die tye het hy eens vir altyd verskyn om met sy offer die sonde ter syde te stel. Een keer vir alle tye. Ons lees dieselfde ding in ehm uh, Romeine 6:10. Want die dood wat hy gesterf het, het hy ter wille van die sonde eens vir altyd gesterwe. Eens vir altyd. Ons lees in 2 Korintiërs 5: 5:15 en hier is die ou vertaling vir maintenance is beter as die 2020 vertaling. As een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het. Dis nie net eens vir alle tye nie, maar eens vir alle mense. En die teken daarvan, die bewys daarvan is die Sabbat. Hy het dit gedoen sodat hulle wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie maar vir hom wat vir hulle gesterf en opgewek is. Met ander woorde, die Sabbat bring u, dis 'n praktiese ding van die Sabbat. Dit bring vir u en vir my tot by die punt dat ons nie meer vir onsself lewe nie. Ons lewe vir mekaar. Ons lewe in die eerste plek vir God. Maar jy kan nie vir God lewe as jy nie bereid is om jou lewe te deel met jou broer en suster in die gemeente nie maar hy sê dieselfde ding ook in 1 Petrus ehm uh, 3 vers 18 want Christus het ook eenmal vir die sondes gelei. Hy het die regverdige vir die onregverdige is, een keer vir almal. Eens vir alle tye en eens vir alle mense. En soos ek gesê het, die Sabbat, die onderhouding van die Sabbat rus ons in hierdie voltooide werk van die Here Jesus. Nou ons lees in Hebreërs 4 vers 3 tot 4. Ons wat tot geloof gekom het. Ek het net die hoofmomente uitgehaal want dit is 'n baie moeilike argbiet om te volg in Hebreërs. Maar as jy om studeer en jy kyk na die parallelismes en jy kyk na die struktuur dan verstaan jy hom beter. Ons wat tot geloof gekom het Han immers wel die rus in hierdie voltooide werk. God se werke was reeds vanaf die grondlegging van die wêreld afgehandel. Met ander woorde, toe hy gesê het dit is voltooi, toe hy gesê het dit is baie goed, het hy dit afgehandel. En God se werk word nie ongedaan gemaak nie. Hy gaan dit klaar maak. Hy het immers aangaande die sewende dag gesê God het op die sewende dag van al sy werke gerus. Hier gee die skrywer van Hebreërs vir ons duidelike aanduiding. Die Sabbat is 'n teken van hierdie volk toe hyde werk, 'n bewys dan. Daarom sê hy in Hebreërs 4:9 tot 11, daar bly dus steeds 'n Sabbatrus, 'n Sabbatismos oor vir die volk van God. Dan kom ek verduidelik vir u. As dan nou een sin En die Nuwe Testament is waar daar baie anonses oorgeskryf is. Dan is dit hierdie sin. Ons moet net kyk na die betekenis van hierdie woord sabbatismos. En die woord sabbatismos is wat hulle noem 'n hapax legomena. Hy kom net een keer in die hele Nuwe Testament voor. Met ander woorde, daar is nie 'n ander woorde waar hy gebruik word onder konteks waar hy gebruik word waar ons kan uh sien wat probeer die skrywer sê nie Ons het nou net gesien die skrywer het gesê dat uh God se werk reeds vir die begin van die skepping af voltooi was en dat hy die Sabbat gegee het as 'n teken daarvan dit het ons gesien so dis die konteks hier Nou sê hy daar bly dus hy kan anders sê daarom is daar dus 'n Sabbatrus vir sy kinders 'n Sabatismus Nou goed, as jy gaan kyk hoe word hierdie woord gebruik in ander werk, ander Griekse werk kontemporêre nuwe testament. Dan het hy net een betekenis en ek gaan dit vir u vertel. Daar bly dus vir die kinders van God 'n onderhouding van die Sabbat oor. Met ander woorde, omdat daar vir ons redding is Omdat ons die voltooide werk van die Here Jesus Christus aanvaar, is hierdie bewys, hierdie teken ook vir ons. En as ons week na week God se Sabbat hou, dan word ons herinner daaraan. Nou hierdie rus beteken Ons moet vertrou op God in ons alledaagse werk. Dis hoekom hy sê in Eksodus 20 vers 8 tot 9. Onthou ons praat van die praktiese toepassing. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Nou, jy weet, hier's 'n paar van ons wat besighede het. Uh, ek gaan 'n nou ongelukkige ek jy moet uitlig. <laughs> maar wat jy doen, doen jy elke dag met die geloof en die sekerheid dat die, die Here vir jou gaan voorsien. Reg of verkeerd? Ja. Jy doen jou werk terwyl jy vertrou op die feit dat die Here vir jou gaan voorsien. Ons doen dit deur nie te bekommer oor die dag van môre nie. Matteus 6:34 Ska dieere moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Die Sabbat en die belofte van die Sabbat help ons om tot by die punt te kom dat wanneer ons ons werk doen deur die week, ons doen dit met vertroue op God. Ons doen dit met vertroue. Dit is wat dit beteken om 'n lewe van geloof te lewe. En is baie interessant. Dit is wat die Saba doen. Hy leer ons en hy gaan nou sien presies hoe om deur die geloof te lewe. En as jy mooi onthou in Romeine 1:17 sê Paulus vir ons die regverdige of die heilige sou jy die, die geloof lewe. Menne woorde, hulle wat die Here heilig. En die bewys daarvan is die Sabbat, dat hy ons gegee het, dat hy ons heilig. Hulle lewe deur die geloof. As jy die Sabbat op regte manier lewe, lewe ag regte manier onderhou, lewe jy 'n lewe van geloof. want in Romeine 1, 17 daarin dis die evangeli word geopenbaar dat die geregtigheid van God geheel en al op geloof berus soos daar geskrywe staan die regverdige op grond van die geloof se lewe hy haal aan uit die LXX dit is die Griekse Ou Testament Habakkuk 2 vers 4. So dit is wonderlik. Prakties. Die Sabbat is 'n praktiese toepassing van geloof. Wanneer jy deur die week jou werk doen en jy kom by die Sabbat en jy's nie klaar met jou werk nie. Miskien skryf jy Maandag 'n groot toetsch. Dan vat dit geloof en vertroue op God om jou boeke eenkant te doeskuyf en die Sabbat heilig te hou soos die Here vir jou gesê het. Dit is mos deur hierdie geloof lewe reg of verkeerd. Jy het jou werk gedoen. Jy het jou bes gedoen. Nou vertrou jy op Hom. As 'n praktiese toepassing van hierdie geloof lewe. Ehm um, daarom het ons Omdat dit so is, kan ons dit sien in die manna se verhaal. Hy leer dit vir Israel in die manna hoe. Die Here het Moses gesê, "Kyk, ek gaan vir julle brood uit die hemel laat reën, dan word die volk uitgaan en genoeg vir elke dag bymekaar maak. Genoeg vir elke dag." Dan sê hy, "Hoekom? Sodat ek hulle kan toets of hulle my wet sal volg of nie." Die Here toets hulle Kan hulle my vertrou of nie? Wat was die belofte? Daar gaan elke dag genoeg wees. Moenie nou gaan en op eendag 10 dae se werk probeer doen nie. Want die motivering daarvan is ongeloof. Die Here sal môre weer voorsien. Ehm, um, ek sê rus 16 vers 20. Maar hulle het nie na Moses geluister nie. Sommige het daarvan laat oorbly tot die môre, het hulle te veel gefantaseer. Want hulle het nie geweet nie, kan ons regtig er hierdie Here vertrou? Eintou, dis daar wurms in. Dis wat gebeur as ons ons lewe nie in geloof lewe nie. Dit word vrot. Jy kan nie 'n sukses maak van jou lewe nie. Eksodus 16 vers 8 tot 9 en op die 6de dag As hulle berei wat hulle inbring. Dubbel. Die Here voorsien. En die Sabbat kan hulle rus, hulle hoef nie uit te gaan nie. Die Here kla voorsien. Dit word die Here gebruik die Sabbat om op 'n praktiese manier die Israeliete te leer om elke dag op hom te vertrou. Is dit nie wonderlik nie? Sabbat is die bewys dat ons deur die geleef moet lewe en kan lewe as gevolg van sy genadige ingrype in ons lewe. Nou s't so word ons alledaagse lewe 'n getuienis van ons geloof. Kolossense 3:17 en 23. Wat julle ook al doen, in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus Christus terwyl jyle God die Vader deur hom dank. Dit is in aanbidding en werk en in ons alledaagse dinge, ons eie dinge, ons gewone gang wat ons doen tot sy eer. Vers 23. Want wat jy ook al doen, werk met geesdrift soos vir die Here. Doen dit met jou mag, sê Paulus, ag Salmoe vir ons in Prediker 9 vers 10. En nie soos vir mense nie. So word ons geloof 'n getuienis. So is die Sabbat 'n getuienis van ons geloof in ons God. 1 Korintiërs 10:13 31. Of jy nou eet of drink of enige iets anders doen, doen alles tot eer van God. Dis aanbidding en werk en in ons alledaagse dinge met die oog op die Sabbat, alles tot eer van God. Hadir die gesê dat die 6 dae is deel van die sabbatsgebod. Baie min mense sien dit raak. Nou vra jy my, hoe doen ek prakties? Hoe onroulik die sabbat prakties? Dis hoe. Hoeveel keer moet jy nie op die Here vertrou vir jou besigheid nie vir die dag van môre. Jy doen die beste van jou vermoë, doen jy wat jy doen, baby. Want jy vertrou daarop die Here sal vir jou voorsien en die sabbat is die bewys daarvan teken daarvan. Dan weet ons die Sabbat is geseend. Ons lees in Markus 2:27. Hy het vir hulle gesê die Sabbat is gemaak vir die mens. Oom. En nie die mens vir die Sabbat nie. Hy sê die, die Sabbat is gemaak vir die Jood nie, die Sabbat is gemaak vir die mens. Dan sê hy 'n interessante ding. Daarom is die seun van die mens Here ook van die Sabbat. Nou, ek het vir baie jare hierdie ding nie raak gesien nie. Nou onlangs se sien ek kom raak. Hy het dit spesiaal vir ons gemaak omdat hy ons Here is. Hy is ons Here omdat hy ons gemaak het en hy is ons Here omdat hy ons gered het. En hy gee ons die teken, die bewys daarvan, die Sabbat de se kommissa wat vir ons gemaak is om ons daar te aan te herinner dat hy ons Here ook is net soos Dawid en sy manne die toënbrode geëet het en daardeur gelewe het nou baie mense het 'n probleem met Johannes 6 daai storie van eh uh, dat Jesus aanhaal van Dawid en sy manne wat die toënbrode geëet het want net die priesters kon dit geëet het maar hulle like, kyk die punt mis dat die priester self het gesê jy is rein. Nou, hulle was nie by vroue gewees nie, hulle was in die oorlogsveld. In 'n ander woorde, die priester het gesê dis reg. Daar is nie ander brood nie, hier's die brood, eet dit. Maar dit was ook 'n heenwysing na die feit dat ons lewe deur die Here Jesus Christus. Net soos wat Dawid en sy manne dood honger van die woestyn afgekom het niks gehad het om te eet nie en kon eet en lewe van die toebroode wat 'n heenwysing was na die liggaam van Christus prakties dis omdat dit 'n gereelde teken wat ons daaraan herinner Jesajaël 20 vers 20 My sabbat moet julle heilig hou sodat dit 'n teken 'n bewys in my woorde kan wees tussen my en julle sodat julle kan erken dat ek die Here julle God is. Besef u dat u God as God erken deur die, die sabbat te vier? Jy erken sy absolute gesag. Jy erken hom as God. Hy is die een wat vir jou sorg. En jy doen dit deur die onderhoud, onderhouding van die Sabbat. Dis 'n praktiese sye daarvan. Jesaja 59 vers 13 tot 14. Praat dit daarvan en sê as jy jou voet terughou van die Sabbat. Jy daarvan weer hou om te doen wat jy wil op my heilige dag en die Sabbat vreug te vreugte noem eerbied toon vir wat heilig is vir die Here. Die dag eer deur nie te doen wat jy gewoonlik doen nie, deur nie geleenthede te vind om jou besighede te doen en 'n sake transaksie te bespreek nie, dan sal jy jou vreugde vind by die Here. Ek sal jou laat ry op die hoogtes van die aarde. Ek sal jou die erfenis van jou vader Jakob laat geniet. Ja die mond van die Here het dit gespreek. Ons het nou net gesien. Die Sabbat herinner ons daaraan dat ons deur God se genade gered word. Dat ons die voltooide werk wat hy gemaak het, daarop moet vertrou. En as ons vol vertrou op die voltooide werk van die Here Jesus Christus. Here Jesus Christus. En ons hou daaraan vas. Dan gaan ons die erfenis ontvang. Hier natuurlik verwys dit dan die aardse erfenis, maar dis 'n tipe van die hemelse erfenis wat ons sal word. Want ons vertrou nie op onsself nie. Ons vertrou op die Here se voltooide werk. Dis hoekom dit 'n vreugde is, want dit gee ons hierdie hoop op die toekoms. Die hoop van die vreugde van die verlossing. Nou Dan was 'n ander manier, ek het jy gesê, baie Jode het 'n probleem gehad waarof jy die Sabbat kan vier. Hy praat hier van vas, wat 'n manier van aanbidding was. Natuurlik Sabbat is ook aanbidding. Maar kom ons kyk hierdie tipe van aanbidding. Waarom vas ons, maar u sien dit nie raak nie? Vermoed ootmoedig ons ons, maar u merk dit nie op nie. Kyk op. Jou vasdag kry jy jou kans. Ag kyk op julle vasdag kry julle kans vir besigheid en jaag julle al julle werknemers aan. Kyk net om te toes en ruzie te maak vas julle. Julle gebruik julle godsdienst as 'n verskoning om mense te exploiteer en om mense met mense oorlog te maak. Vas julle en om genadeloos met die vyse te slaam. Soek geleentheid vir oorwinning met hulle eie mag in krag. Julle was nie vandag om julle stem in die hoogte te laat hoor nie. Is die vas wat ek verkies dan so 'n dag van verootnodiging vir 'n mens? Nou hier is dit. Is dit om die hoof te buig gesebissie en in sak en as te lê? Is dit wat jy vasnoem? Met ander woorde om heilig te lyk. Om te lyk asof jy regtig jouself voor die Here vereer, voorootmoedig. Kyk, ek hou die Sabbat. Is dit dit dag vir die Here se goedkeuring wegdra? Is dit tipe aanbidding wat die Here wil hê? Nee. Dis die aanbidding wat ek nou net vir u gelees het, maar dit was die probleem van die Jood. Hulle die Sabbat so gesien. 'n Buigusse bissie in 'n sak en as. Oud ding. Maar nou, dis ek kom alreeds in in hoofstuk 1 van Jesaja sê vanaf vers 13 tot vers 18, bring nie meer skyn heilige offers. Gruwelike reukwerk is dit vir my. Nuwe maane en sabbate, die uitroep van julle samekomste. Ek verdra geen ongeregtigheid en feestyd nie. Julle nuwe maane en julle feestye haat my siel. Hulle is my uh, oorlas. Ek is moeg om dit te dra. Dan vrees ek. En as julle julle hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle. Ook as jy die gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Jou hande is vol bloed. Was jy, reinig jy, neem die boosheid van jou handeling voorby, o weg. Hou op om kwaad te doen. Leer om goed te doen. Soek die reg, beteël die verdrukker, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. Weet jy wat se moeite dit kos om die verdrukker te beteël om reg te laat geskied aan die wat nie mag het nie Kom nou sê die Here laat ons die saak uitmaak al was julle sonde so skarlak en dit sal wit word soos sneeu al was dit rooi so purper dit sal word soos wol. Met ander woorde kom tot inkeer. sien die sabbat vir wat dit is. Dit herinner jou daaraan dat God se voltooide werk vir jou genoeg is en dat jy jouself in jou eie ek moet opgee. Dit is 'n praktiese toepassing van die sabbat. En ons sien in Lukas 4:40 die son gaan onder en almal Al die Jode wag om hulle siekes te bring. Maar hulle bring dit na die son se ondergang na hom toe en hy lê vir hulle die hande op en het hulle gesond gemaak. Die Jode het nie die werklike inhoud van die Sabbat verstaan nie en eers gewag dat die Sabbat verby is met sonsondergang voordat hulle hulle siekes gebring het. Jesus kies juis die Sabbature om sy genesings te doen en verkondig so die werklike inhoud van die Sabbat. Hulle het die hoof gebuig, sak en as aanbidding van die Sabbat gehad. En Jesus stel dit reg. Dit gaan nie daaroor hoe heilig jy lyk nie. Dit gaan daaroor wat is die inhoud van jou hart en die verhouding met jou Here. Dit is hoekom by en Lukas 4 vers 33 of 37 voordat hulle die, die mense na hom toe bring 'n man met 'n onreine gees, 'n onreine gees van 'n duiwel genees binne in die tempel op die sabbat. Deshoekom hy daarna uitgaan na Simon Petrus se huis waar sy skoonmoeder gelê het met 'n koors en haar genees. Jesus doen baie van sy genesings op die Sabbat. Ek wil amper sê die meeste. Hy doen dit teen die hoofbuig en sak en as opvatting van die Sabbat. So leer Jesus hulle. Dit is die mense van sy dag. En ons om ons te reinig die boosheid van ons handelinge voor sy aangesig te lê dat hy dit kan wegneem ophou om kwaad te doen leer om goed te doen die reg soek die verdrukker beteil en reg doen aan die wat nie anders aan hulle self kan help nie hy bring ons en hulle tot by die punt van bekering dis hoekom hy sê kom dat as jy saak uitmaak en hy gebruik die sabbat om dit te doen Dit is prakties wat die Sabbat vir ons is. Die Sabbat is 'n Gods ontmoeting. Dit is 'n Gods ontmoeting. Nou weet ons dat die Sabbat ook heilig is. Ons moet dit heilig hou. Want die Sabbat het duidelike grense. Soos enige heilige saak duidelike grense gehad het. Die Sabbat sluit te begin en einde in. Genesis 1 vers 5 tot 8 is die aand van die van die van die eerste dag is die einde van die eerste dag en die aand van die tweede dag is die einde van die tweede dag. Met ander woorde, 'n dag strek van 'n aand tot by 'n aand. 'n Bybelse dag. En so daarom het lees ons in Levitikus 23 vers 31 tot 32. Jy lê moet die jy lê sabbat vier van sononder tot sononder. Hier het dit te doen met die groot Versonsdag, want dit is 'n algemene reël wat geld vir enige Bybelse dag. Daarom in Markus 1 vers 32 het die mense gewag tot die sononder was en die sabbat verby was. Hulle het dit baie goed verstaan. Hallo almal, die inhoud van die Sabbat, nie verstaan dit nie. Ehm um, dit was 'n heilige bymekaar kom. Soos hierdie heilige bymekaar kom is. Heilige byeenkomste. 6 dae lank moet moet gewerk word, maar op die 7de dag is dit 'n buitengewone Sabbat, 'n heilige byeenkoms. Nou dit is interessant. Ek het gaan kyk na die Hebreëse. Elke keer as hy van die sewende dag Sabbat praat, dan het daar 'n spesifieke konstruksie wat hy in die Hebreëse het. 'n Sabbat vierende Sabbat wat vir geen ander van die fees Sabbat dae gebruik word, gebruik nie. Hulle mag ook buitengewoon noem, genoem word, maar dit is nie hierdie konstruksie nie. Die Sabbat is buitengewoon heilig. Heilig aan die Here vir die Here. Soos hy sê, die die bronteks vertaal Sabbat van Sabatsviering. Dit was 'n dag van volkomeris wat op 'n besondere wyse gevier is deur die streng nakoming van voorskrifte. Dit was heilig. Dit was Jesus se gewoonte om Sabbat kerk toe te gaan. Lukas 4 vers 16. Ons lees in Hebreërs 10 vers 25, ons moet nie onderlinge byeenkomste versuim nie, des te meer as wanneer die nou terwyl die wederkoms naderkom. En Handelinge 2 vers 42, ons moet bly volhard in die leer van die apostels wat die evangelie is en ons moet verbondenheid met mekaar aanwakker. Hierdie is goue geleentheid. Dis waarvoor die Sabbat heilig eenkant gesit is, is om mekaar te ontmoet hier. En die Heilige Gees kan sê gee om mekaar te bedien met wat ons ontvang het van die Here. Slot som. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het nie liefde nie, dan het ek 'n weergalmende God of 'n kletteren is om baal geword. En al profeteer ek, begryp ek al die geheime, besit ek al die kennis en ek al die geloof om berge te versit, maar ek het nie liefde nie, is ek niks nie. Al deel ek my besittings uit en gee my liggaam oor sodat ek my daarop kan beroem, maar ek het nie liefde nie, waar dit my niks nie. Kan u die bisie buig? God sien hier raaksien doen alles maar hy kom nie tot by die hart nie. Dis hoekom Jesus sê Johannes 14:15 as jy hulle my liefhet sal jy my gebooie onderhou. En Romeine 13 vers 8 sê Paulus baie duidelik want dit ver van oor vers 9 jy mag nie eergbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie of watter ander gebod ook al word saamgevat in hierdie uitspraak jy met jou naaste lief hê soos jouself en natuurlik God bo alles nê. Nee. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. Slotsom. Wanneer ons die Sabbat vier, prakties, betekenend om te rus in God se voltooide werk. Dit beteken om 'n lewe te leef waar ons vertrou op die dag van môre dat die Here sal voorsien. Al is dit hoe donker. Dit beteken om ons te verlustig in die spesiale seën van die Sabbat. Om hier waar ons mekaar kom, die Heilige Gees, die liefde wat ons hier beleef, ons daaraan te verlustig. En om dit heilig Hou, soos die Here dit vir ons gegee het. Ek hoop jy verstaan 'n bietjie meer van die praktiese toepassing van die Sabbat. Mag die Here u seën in die uitlewing hiervan.

Liewebare Hemelse Vader, ons dankie vir die Sabbat wat U ons gegee het. Help ons om te onthou dat dit 'n teken tussen ons en U is. Soos 'n ring tussen 'n bruid en 'n bruidegom. Hulle behoort aan mekaar en die ring is heilig aan net hulle twee. Net vir daardie doel. Net om mekaar te herinner daaraan dat hulle hulle verlustig in mekaar dat hulle verhouding 'n voldonge feit is in u o help ons om te onthou dat ons aan u behoort dat u ons God is dat u die, die werk in ons sal klaar maak en dat u ons uiteindelik sal kom haal help ons om elke sabbat daaraan te dink ons vra dit in Jesus naam amen